Ja, ek sluit af vandag met ons reeks wat ons noem geestelike, goddelike rentmeesters. En ons het gesien in hierdie reeks dat hoe werk God, hoe wil God hê, moet sy finansies hanteer word. Hoe werk dit in sy ekonomie? En as ons dit doen volgens hom, dan gaan daar vir ons oorvloed wees, want hy het van die begin af gesê, dat ek het jou geseën, sodat jy 'n seën sal wees vir nasies. Yes, die Here wil hê dat ons moet baie hê. Die Here wil hê ons moet in oorvloed hê. Want hy, alles behoort aan hom. En elke persoon, as jy gaan kyk van Genesis tot Openbaring, as daar mense is wat God vasgegryp het en hom gedien het met alles in sy binneste, dit kan nie anders nie, dat die Here het aan hulle toegevoeg. So, mense kan my noem 'n prosperity preacher. Ek weet, jy kan nie anders nie, want as jy God dien, wat alles het, dan kan dit nie anders dat prosperity na jou kant toe moet kom nie. Dit kan nie anders nie. Jy dink julle dat die kinders van Donald Trump en van Bill Gates en van Warren Buffett, dink julle dat hulle het tekorte? Dan praat ek van in finansieel, hè? Nee, want ek meen die pa sorg mos. Ons pa, is die God van alles. Alle goud en silwer behoort aan hom. Die 4000 heuwels behoort aan hom. Alles in hierdie wêreld behoort aan hom. En hy soek mense wie kan vertrou om aan hulle toe te voeg en hulle groot te maak. Sodat ons nie om jou te verryk nie, maar om die koninkryk van die hemele te verryk. Dit is waaroor dit gaan. Nou, het julle al gesien dat daar is sulke siklusse in die ekonomie? Nou, dan gaan het baie goed, wêreldwyd, en dan is daar asof daar 'n insinking kom, en daar is 'n resessie en 'n depressie wat kom, en dan is daar 'n insinking, en dan is dit vir 'n klomp jaar is dit baie swak, en dan is daar weer 'n oplewing, en dan is daar weer, jy weet, wat het weer 'n bloeityd is in die wêreldse ekonomie. Het julle al gesien, dit gaan altyd deur. Is die trend so. Toe die groot depressie geslaan het in die 30er jare, het die mense hulle self van die geboue afgelaat spring en gesê, dat die wêreld sal nooit weer herstel nie. En toe was daar 'n bloeityd net daarna. En toe gebeur dit nou, daar was soveel, in die 80er jare was dit gewees, en toe in die 90er jare, en nou in 2008 was al hier groot insinking gewees, en dan is daar 'n groot bekommernis wat kom tussen mense. Maar ek wil vir jy sê, dat ons ekonomie is nie gekoppel aan hierdie wêreldse ekonomie nie. Ons is ambassadeurs, ons is in hierdie wêreld, ons is nie van hierdie wêreld nie. Jou werk is nie jou bron nie. Jou besigheid is nie jou bron nie. Jou kliënte is nie jou bron nie. God is jou bron. As jy sê dat my werk is my bron, beperk jy jouself baie. As jy sê jou besigheid is jou bron, dan beperk jy jouself. God sê, ek wil jou bron wees, en as ek jou bron is, gaan ek vir jou baie, baie. Ek wil hê dat jou skure moet oorloop. Ons het gesien in hierdie reeks, dat die Here wil hê, as jy sy manier doen, dan gaan hy vir jou toevoeg, en hy gaan vir jou meer en meer en meer en meer gee. Maar doen dit op sy manier. Nou denk julle dat, kyk, ons is nou in a baie swak plek in die ekonomie, is dit waar? Dink julle dat daar is vandag minder geld as wat daar was toe dit 'n goeie bloeityd was? Nou, hoekom gaan dit moeilik? Dan is daar nou net soveel hoeveel geld. Wat is die verskil? Wat is die verskil tussen 'n bloeityd in die wêreldse ekonomie, en 'n baie moeilike tyd wat dit in 'n resessie is soos nou? Wat is die verskil? Kom, wat is die verskil? Wat is die verskil? Daar is net soveel geld.
Nee, daar is dan net so veel geld. He? Dit is mensen se uitkyk. Dan wordt net een paar dingen gesê, dan wordt mensen bekommerd, dan trekken hulle, dan hou hulle geld terug. Diezelfde hoeveelheid geld is daar, maar het vloei net nie. Want ik is bang, ek gaan nie my mense betaal voordat ek nie my geld gekry het nie. So alle geld wordt teruggehou, want als ik nou uitbetaal, dan wie sê daai ou gaan betaal? En dan hou allemaal vast. Nee. Nou wil ik net hê, ek wil hê jy moet net kan sien, dat die Heere wil aan ons toevoeg, en daar is nie tekort aan geld in hierdie wereld nie. Ek wil vir jou wys. Nou, sit vir ons daai volgende slide op. Dit was nou vrijdag ons wat goed gedoen het. Nou, en dit is hoeveelheid geld wat getreid was. Nou, ons hoogste ene was First Rand, en die hoeveelheid geld wat getreid was op hierdie een aandeel, is 528 miljoen rand. Dat is een aandeel. Denk jy dat, en dis in een dag. Denk jy dat is een tekort aan geld in hierdie wereld? Oké, ons het oor die 400 aandele op die JSE. Hier is een. Okay, as jy nou die paar net die boonste klomp nou net so 'n bietjie gaan optel, dan kan jy sien, hoeveel geld het daar in een dag het sakke gewissel. Oké, en onthou, JSE is een van die kleinste aandelemarkte in die wereld. Dan, en ek meen, elke land het sy aandelemark. Kan jy nou net verstaan, dat is nie tekort nie. So ek wil nie hê dat die wereld jou moet beperk, op dit wat God vir jou wil doen nie. Die een oproep, ek het al baie keer gesê, een oproep, een contract wat jy krijg, kan jou hele toekomst verander. Maar die ding is, wees getrouw aan hoe God sê, hoe sy dinge hanteer moet word. Oké, so ek dink haal hierdie af, want dit is nou baie, baie mooi en lekker inligting om baie lang, sê die voorgene op. Ons het nou gesien dat daar is vier maniere om vir Here te gee, en hoe om te gee. En hierdie maniere het God daar gestel, nie omdat God geld nodig het nie, want alles behoort aan hom. Maar hy soek mense wat rentmeesters is. En hy het hierdie gegee, want wat is die grootste wortel van alle kwaad? Wat is die wortel van alle kwaad? Nie geld nie, geldgierigheid. En God het geweet, dat daar is net een God, wat God erken naas homself. Dat God sê, dat ek is een, en daar is niemand anders as nie. Maar dan kom hy op een plek, dan erken hy een ander God naas homself. Wat hy sê, jy kan nie my en Mammon dien nie. En Mammon is die geldgod. En God het een manier gemaakt om ons te verlos van daar die God. Hy het ons verlos om van daar die geldgierigheid. Want dit is die wortel van die kwaad. Hy het een antidote vir ons gegee. En die antidote is hierdie vier manier om te gee. Die enigste manier dat jy nooit geldgierig kan word nie, is om te gee. En in die begin, ons is nou baie keer gekom en mense sê, jy is die keer dat ek hierdie hoor. En dan as jy dit begin gee, jy weet, dit is moeilik. Rieke praat van die doringdraad wat hier moet uit. dit is nogal, die keer maak het seer. Maar dit is die antidote. Ons moet ontslaan raak van geldgierigheid. Maar weet jy wat? Die een wat hierdie boodskap die nodigste het, is die een wat die meeste nodig het, tekort het aan geld. Is dit waar? Is dit waar? En weet jy wat? Geldgierigheid. Ou kyk baie keer na ryk mense en sê, kyk hoe geldgierig, en dis al hoe kom hy ryk is, so wat hy geldgierig is. Baie keer kry mense geldgierigheid baie meer by arme mense as by ryk mense. Het jy al agtergekom? Want die bietjie wat hy het, hou ek aan vas, want ek meen, dis al wat ek het. Maar die Heere wil, hy het nie 'n maatstaf nie, hy wil almal gelyk seën.
en hij wil hê dat allemaal een oorvloed moet hê. Nou, ik wil net vir julle dit duidelijk maken dat God, waarin hier hoeveelheid geld wat je geeft. Als jij een job doet van 200 rand en je betaalt je 20 rand tiende, nee, is dit niet zo. So, in Godse oor, niet zoveel. So nee, als iemand wat 100.000 rand zijn deal gedoen het en hij betaalt zijn 10.000 rand. Die 20 rand en die 10.000 is voor God precies hetzelfde. Jij kan niet. En dus kom ik en ik wil niet veel meer die financiën te doen nie. Linda betaal, je weet, zij stuur veel die kwitanties en dit, maar ik wil niet veel te doen nie met wie wat geen. Want ik wil niet dat die een wat zoveel geen, een wat zoveel geen, dat hierdie ou gaan. Je zegt, ouwens, ons moet hom oppassen. Nou wijs. God sien die een wat dit gee en die een wat dit gee, precies hetzelfde, want dit is die hart waarna God kyk. En ek wil vir julle wys, die van die Bybels hier het, wil jy asseblief vir my blaai na Markus 12 toe nie. Markus 12. Hierso is Jesus, Markus 12 vers 42. Sorry. Oké. Okay. Vers 41. Jesus het reg voor die skatkis gaan sit. Weet julle dat Jesus het meer oor geld gepraat as oor geloof en liefde? Het julle dit geweet? En vandaag is ons als pastore baie bang om te praten over geld. Maar weet je wat, ik heb net gesê, en ik heb gewacht dat die Heere vir my op die rechte tijd sê. Dus nou tijd. Ja, want ik weet, dat wanneer ons hier oor praat, dat dit is vir julle ten voordeel. Ek gaan sien, julle gaan sien die getuienis onder hierdie gemeente. Wat is die Heere bezig om te doen? Ja, en Jesus het voor die skatkis gaan staan. En hy het gekyk. En gekyk hoe die skare geld in die skatkis gooi. Denk nou net, ons het nou nie offerande sakkie, jy weet, wat omgaan nie. Want jy kan nou insit en niemand weet wat ingooi nie. Maar daai tyd was dit open bloot. Jesus het gaan staan en dit was baie keer die gewoonte van die priester om te gaan en te kyk wat hulle ingooi. Okay? En baie rykes het veel ingegooi, want dit is soos in je weet, jy hou hem eerst so en jy wys hom en jy waai hom en dan gooi jy hom. Maar dit is baie. Okay? En dan is daar die wat nie genoeg het nie, wat net kom en dan net hom en dan gaan. En baie rykes het, jy weet, dit word stadig gedoen. Okay? Maar dit is wie sy hart in die reg is. En daar kom een arm weduwee en gooi twee geldstukkies in. Dit is een oorkie. En hy roep toe sy disciples na hom en sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, hierdie arm weduwee het meer ingegooi as almal wat in die skatkis gegooi het. God kyk na ons harte. Ek wil nie hê jy moet nou hier wees. En je weet, en dit is baie tight en dit gaan nie moeilik nie. Je weet, om 10 rand tiende, dit is een waste. Moet nooit so dink nie. Moet nooit so dink nie. Want as jy getrou is in die bietjie, kan God vir jou meer gee. En almal, die arme weduwee het meer ingegooi as almal wat daar was. Die Heere sien ons harte raak en die manier waarop ons dit gee. Die regverdige gaan deur die geloof lewe. Right. En nou sê ek nie dat die wat nou redelike tiende gee, dat dit nie saak maak nie. Daar ek weet van ouens hier wat groot gee
nê, wat dit met totaal en alle oorgawe gee, en met geloof gee. En die Heer eer geloof. Of jy 10 rand met geloof gee, en of jy 100.000 met geloof gee, dit is precies dieselfde. Nou, ek het 'n video wat ek graag vir julle wil wys, en ek vertrou die Heer, dat dit is ver meer mense. Dink jy nie is awesome nie? Ha? Julle gesien hoe gee die mense vir drugs en vir alcohol? Dis die mense ingesteldheid. Die mens van vandag. Ha? En vir 'n uur lank sit hulle daar nie een gee geld nie. Ja, maar daar kom iemand wat geesvervuld is. Wat nie veel het nie. Ja, en sê, weet jy wat? Kom, ek het die heel dag gewerk. Ja, ek het ook nie. Maar ek gaan dit wat ek het vir jou gee. Jesus, en ek sê, dit is wat God wil hê. Wat ons moet doen. Dat ons moet behoeftes kan raak sien. Nou, en dat ons in oorvloed kan hê en kan gee. Dat ons kan wees die wat kan gee vanuit 'n oorvloed en dat ons carriers of hope sal wees vir mense wat dit so nodig het. En dit is my gebed vir hierdie gemeente. En ek weet dat dit is God se hart. Dat hy wil nie hê dat ons tekort moet hê en dan wil ons so graag help, maar ons het nie. Sjoe, dit het my so geraak hierdie, en ek wou dit graag met u deel. En die eerste ding wat ek vanoggend met u wou deel was, dat dit maak nie saak hoeveel jy gee nie. Dit wat jy in jou hart voorgeneem het, en dit wat die verhouding tussen jou en God is, nou, jy gee dit, met geloof, en die Heere sê, weet jy, in my oë, het jy groot gegee. Daar is dalk die van u, wat 100.000 gee, en God sê, weet jy, in my oë, het jy 10 miljoen gegee, en ek gaan jou toevoeg, ek gaan groot aan jou toevoeg. Daar is die wat 10 rand gee, en sê, weet jy wat, jy is getrou daar, maar ek gaan jou al hoe meer, en al hoe meer opskuif. Hey. Maar die ander ding waarmee ek met u wil praat, en dit is hiermee wat ek gaan afsluit, nee, is die saak van skuld. Nou, wie van u het skuld? Nee, ek het my hand op. Okay? Wie van u hier het nie skuld nie? Geen skuld. Ja. Hey. Wat sou u kan maak? Kyk, jy het al 'n goeie idee van hoeveel jy 'n maand moet afbetaal in skuld. Nee, jy het 'n goeie idee. Wat sou jy kan maak as al die geld vandag wat jy nie skuld gehad het? Wat sê jy met al die geld kon maak? Hoe sou jou lewe verander het as jy nou vanoggend opstaan en iemand het jou skuld totaal en al afgelos? Nee, en jy, hoeveel geld gaan jy ekstra in jou sak hê? Hæ? Dink jy dit kan help? Kom ek wys vir julle wat sê die woord rondom skuld. Nee, wat ek wil hê ons moet God se manier van denke begin aanneem. Skuld is 'n manier van die wêreld. Is 'n wêreldse stelsel. En weet julle wat, jou belastingwette, alles is gestreamline, of dat as jy skuld het, bevoordeel dit jou. Is dit waar? Baie van jy het besighede, en die boekhouder sal op 'n stadium kom en sê, weet jy wat, jy gaan redelik moet oorbetaal, so dit gaan die beste manier gaan wees, weet, gaan koop jou nuwe kar, of jy weet, dis 'n maatskappijmotor, want dit gaan jou, dan gaan jy minder belasting betaal. Nee. En dan moet jy is gemaak skuld en dan hoef jy minder aan die belasting uit te betaal. Hè? Dis die vriende van ons. Oh, hulle het geen skuld nie en hulle bly nogal hulle is redelik wel af. En hy wil nou sy huis verkoop vir so 18 miljoen. So hy het redelik geld, maar hy het glad nie skuld nie. En op 'n stadium wil hy het hy 'n baken en hy koop ook nooit 'n nuwe kar nie. Moenie 'n nuwe kar koop. As jy hom nou uitry,
dan is een groot percentage van een geld wat je net weggooi. He? Maar hij sien toe hierdie bargain van een kar, en het is nie een nieuwe kar nie, een goeie tweedehandse ene, en hy het net nie genoeg kapitaal om het nou af te betalen, en hy gaan bank toe en hy vraag, hoor hier so, kan jylle van my dit net, jy weet, ek wil een lening maak vir hierdie geld, ek gaan jylle oor so 2-3 maande sal ek jylle afbetaal. En hy sê, oké, maar hoor hier so, en hy gaan doen een check, en hy sê, meneer, skies, jy is die kredietwaardig nie. Is so. Dit is die manier van die wereld. En ek wil hê ons moet anders begin dink in Vermeer gemeente. Weet julle dat as ons een nieuwe kar gaan koop, of as ons, jy weet, dink om iets te gaan koop, dan kyk ons na wat moet ons maandeliks afbetaal aan hom. En dan kyk jy na die afbetalingsbedrag en sê jy, maar ek kan dit doen. Ne? En dan is het makkelijk om te koop, want ek meen, ek kan dit doen. Maar as jy gaan uitwerk, wat kost dit jou? Aan die einde, die kar kost dalk, of ek vat nou kar vir sy voorbeeld, want dit is een van daar die, wat allemaal van ons het, en jy weet, dit is een korttermijn lening, en jy weet, ons hou van karre. Gaan kyk, wat kost hy jou? Op die prijstag sê hy dalk 100.000. Maar as jy hom gaan oor 5 jaar gaan afbetaal, wat gaan jou eindelijk kos? Of meubels, of enig iets. Oens, ek wil hê dat ons op een plek moet kom, wat jou mindvry moet wees, dat ek wil sonder skuld wees. Nee, Romeine 13 vers 8, sê, keep out of debt, and owe no man anything, except to love one another. Dit is een geestelike wet wat die Here daar vir ons gestel het. En gesê, jy moet aan niemand iets verskuldig wees nie. Moet om niks skuld nie. Behalwe, weet jy wat, ons skuld mekaar om mekaar lief te hê. Dis al wat ons moet doen. Kom op een plek en maak vir jou, kry vir jou financiële adviseur of iemand wat vir jou kan help dat jy uit skuldheid moet kom. Jy kan jou karma net nog een paar jaar hier ry. Nee. En dan kom jy voor, en dan die geld wat jy in die kar so spandeer het, nee, sit het een kant, so dat jy op een plek kan kom, dat as jy nou regtig jou kar nodig wil hee, nee, dan vat jy die geld wat jy gespaar het, en jy gaan betaal het dadelijk. Okay. Keep out of debt. And owe man, owe no man anything. Ons kom in die laaste dag, nee, en die enigste houvast wat die wereld op jou sal hee, is jou skuld. En die Heere wil hee, dat sy mense moet nie skuld hee nie. Nee, Spreuke 22 vers 7, sê die rijke heers oor die armes. En hy wat leen, sal is een slaaf van die man wat uitleen. Hy is een slaaf van die een wat jou leen. Nee, hoeveel van u werk vir een bank? Hoeveel van u werk vir een bank? Almal wat skuld het, werk vir die bank. Daar is een hoeveelheid daar. Nee, jy moet bietjie gaan uitwerk, wat verdien jy per dag? Nee? En dan gaan werk jy uit, okay, hoeveel daar in die maand werk jy vir een bank? En dan het jy een week of 2 weke gewerk, nee, dat jy nog nie vir jouself gewerk nie. Jy het nog net vir bank gewerk. Want die 2 weke gaan jy werk en jy swoeg en jy sweet, nee, en dan al wat die ouwens kom en sê, baie dankie. Kijk. Okay. O, jylle sê nie eers dankie nie. Okay. Die Heere wil hê, nee, dat ons nie vir geld moet werk nie. Want as jy in die oggende opstaan en jy gaan werk vir geld, wie is jou baas? Nee. Die Heere wil hê dat jou geld vir jou moet werk. Want jy is die baas. Verstaan julle wel waar die Heere ons hê? Die Heere wil ons positioneer. En ek gaan nou vir julle 'n paar tekstverse rondom het gee. Nee, dat geld vir jou moet werk.
My pa is op hierdie stadium nou in hy bevoorregte posisie, nê, dat sy geld vir hom werk. Maar ons kan nie 'n leeftyd lang werk en dan jy weet dan ons pensioen en alles kry en dan rente trek en dan sê okay, nou uiteindelik werk geld vir my nie. Die Here wil hê dat as ons kan ons slaag raak van skuld, nê, gaan ons vinnig daarby uitkom dat die hoeveelheid geld wat jy vandag moet betaal aan skuld, as jy daar hoeveelheid geld kan vat, nê, en dit in beleggings insit. Een van die dae, dan as jy in die oggende opstaan, dan wonder jy, moet ek werk toe gaan, moet ek nie werk toe gaan nie? Ek het nie nodig om werk toe te gaan nie, want my geld werk vir my. Maar ek gaan werk toe, want die Here het vir my iets om te doen daar. Dan werk jy vir God. En dis wat die Here ons wil hê. Dat geld vir jou moet werk. Ons moet nie uitgaan en vir geld werk. Ek en Rita is so naby om sonder skuld te wees. Ons werk hard aan dit. Maar ek wil hê dat ons as ver meer mense, dat ons op 'n plek moet kom, wat ons kan sê, weet jy wat, ek het nie meer skuld nie. Dat jy 'n passiewe inkomste het. En dan kan ons uitgaan en vir die Here iets doen. Dan kan jy begin om jou passie te doen. En nie van vroegoggend tot laat aand hard te werk. En aan die einde van die maand, dan of heel maand deur, as jy nog gekrond bekommernisse oor hoorie so gaan ons genoeg hê nie. Okay, maar wat is God se plan? Hy het dit vir my nogal twee keer het hy dieselfde wat hy sê. Deuteronomium 15 en hy het dit al van die begin vir die Israeliete gesê. Okay, Deuteronomium 15 vers 6. Want die Here jou God seën jou soos hy jou beloof het. Het God beloof dat hy ons sal seën? Hy sê moet oor niks bekommerd wees want ek sal vir jou sorg. Nee. Sodat jy aan baie nasies sal uitleen, maar self sal jy nie hoef te leen nie. Dis God se plan vir ons, dat ons die sal wees, nê, dat mense na jou toe sal kom en sê, weet jy wat, ek het 'n bietjie tekort, wil jy nie aan my geld leen nie? En die Here sê, dit gaan nie net mense, dit gaan nie net enkelinge wees nie. Hy sê nasies. Dat die Here wil jou so seën dat jy seën sal wees vir nasies. Nou ek dink jy moet nogal redelike skure hê dat 'n nasie na jou toe moet kom. Maar dis God se plan. Hy sê hy wil hê dat jy die een sal wees wat sal uitleen en self sal jy nooit hoef te leen nie. Want God, die skepper van hemel en aarde, die een wat aan alles behoort aan hom. Dit is eintlik erg om te dink dat kinders nou, van die allerhoogste God. Nou, moet die helfte van die maand werk vir 'n wêreldse instansie. Hæ? Dit moet nie eers by mekaar uit kan kom nie. En ek wil hê dat ons mind frame moet verander. Dat die Here vir jou so seën, nou, dat dit op 'n plek sal kom dat die bank jou skuld. Nou, amen. En weet jy wat? Ons werk baie hard dat hierdie gemeente op daai plek sal kom. Dat geen gemeente en geen kind van God moet skuld hê nie. Want ons betaal soveel aan rente, geld wat na die koninkryk toe moet gaan, gaan in 'n wêreldse instansie in. Dit kan nie. En dan herhaal die Here dit. In Deuteronomium 15 sê dit en dan wanneer hy daardie onthou julle ons het verlede week op hier gepraat oor Deuteronomium 28. Gaan lees bietjie Deuteronomium 28. Dit wat die Here vir ons wil hê. Hy sê die Here sal jou die Here sal sy goeie skatkamer, die hemel. OK, dit is daar waar ons vandaan kom. Dit is daarvan waar ons ambassadeurs is, nê, waar ons bron is. Hy sê die Here sal sy goeie skatkamer, die hemel, vir jou oopmaak om al die werk van jou hande te seën en jy sal aan baie nasies uitleen, maar self nie hoef te leen nie. Mense, kom ons kom uit skuld uit. Werk daaraan. Wees aktief daarteen om uit skuld uit te kom. Kom ons wees 'n gemeente. Nou, wat goeie rentmeesters is van God se finansies.
En dis hoekom hierdie huis hier langsaan gaan ons koop. Nee, en ons gaan nie naar die bank toe nie. Ons kon hom al gehad het. Want ons kan het bekostig. Nee? Maar ek sê Here, op die regte tyd gaan jy iemand of een paar mense stuur en sê hier is dit. En dan koop ons dit kontant. Dis Godse manier. Ons moet nie hastig wees nie. Met dinge van die gees, moet nie hastig wees nie. Moet nie juk nie. As jy een nieuwe kar wil koop, en jou ou kar is nog onraaid, en jy het groot skuld in dit, nee, sit hoeke aan jou vingers, en dan krap jy. Ja, ek wil nie dat die Heere wil jou help dat het met jou moet goed gaan. As ons een gemeente kan wees dat sonder skuld is, dat daar nie een persoon in ons gemeente is. Nee. Weet jy wat is een mentaliteit? So paar jaar terug was ek in Reta sonder skuld gewees. En ons het extra eiendom gekoop. Okay? En weet jy wat se temptation is dit, as jy sonder skuld is? Want jy sien dinge, en jy sê, ek kan dit net so koop. Dit is erg. En dan moet jy die Here vra, en sê, Here, geef vir my self-control. Kom ons word mense van self-control. Ons gaan in die laaste daarin. En as, jy gaan sien, dat die Heere wil, jy gaan vir jou goeders gee, balkens gee, nou, dat het net iets awesomes is. Ek wens ek kon julle reeks net oor dit doen, maar ek wil hier afsluit met dit. Kom ons kry, ons vra die Heere, nou, dat jy ontslae raak van skuld. Begin by jou kortste termijn skuld. En werk dit af, jou kredietkaart skuld, en daai, dan gaan jy naar jou kar skuld toe, en dan gaan jy naar jou huis skuld toe. Moet nie dink dat huis skuld is nie skuld nie. Baie mense sê, weet jy wat is jy, nou, as jy net huis skuld het, nee, is jy sonder skuld. Nee. Kom sonder dit, kom uit dit uit, en bly uit dit uit. En die Heere wil iets awesomes vir ons doen. Amen. Kom ons sit en dan bid ons, Here, dit is nie altyd makkelijk nie. Maar ons wil bid, Heilige Gees, dat U ons sal help, en dat U ons sal leer. Here, alles wat ons het, behoort aan U. Here, en alles wat ons het, het U aan ons toegevoeg, en ons wil vra dat U ons getrou sal vind. En Vader, dat U ons sal increase, en dat ons een seën, Here, vir nasie sal wees. Here, en ons wil kom en ons wil hierdie berg van skuld, Here, waar ons aanspreek. En ons wil vir jou sê, skuld, die bloed van Jesus is teen jou. En ons proklameer dat jy jouself in die see sal werp, in die naam van Jesus. En ons wil vra, Here, dat jy ons sal help, dat ons sonder skuld sal bly. En Here, dat ons so, Here, vir die koninkryk baie kan beteken. En ons bid het, Here, so bid Heilige Gees, dat U die naspreker van die woord sal wees, en dat U ons sal help. Ons bid het in Jesus' naam. Amen.